In die nuus vanaand, inwoners van Middelburg in Mpumalanga kla oor werkloosheid na die uitdienstelling van die Komati kragstasie. Die belastingseisoen begin vanaand amptelik om 8:00. En die Springbokke skop môre hulle amptelike voorbereiding vir die verdediging van hulle wêreldbekertitel af met 'n rugby kampioenskapskragmeting teen Australië. Goeienaand en baie dankie dat jy ingeskakel het by die nuus in Afrikaans. Die uitdienstelling van die Komati kragstasie in Middelburg in Mpumalanga kry die skuld vir die hoë vlakke van werkloosheid in die gebied. Voormalige werknemers sê hulle is hulle werk kwyt toe daar bykans 'n jaar gelede begin is om die steenkoolkragstasie in 'n hernubare energiesentrum te omskep. Die presidensiële klimaatskommissie en die minister van openbare ondernemings, Pravin Gordhan, het die kragstasie besoek om te bepaal watter vordering gemaak is sedert die begin van die uitdienstellingsproses. Die Komati kragstasie is een van Eskom se 12 steenkoolkragstasies in Mpumalanga. Komati is ook een van die 9 kragstasies wat geskeduleer is om teen 2035 uit diens gestel te word as deel van die regering se billike oorgang na skoner energiebronne. Gemeenskapslede gee die proses egter die skuld vir werksverliese en sê die regering het nie beloftes nagekom wat aan die begin van die proses gemaak is nie. The closing of the unit cost me my job. So I was hoping this new transition is going to include me and my fellow community members to benefit from it. Die kommissie sê egter daar is 'n paar uitdagings wat nog oorbrug moet word. There's a multitude of challenges, repurposing, relocating people, sorting out economic challenges in the area, making sure that all the auxiliary economic activities in the area continue to remain. Die elektrisiteitssektor was in 2017 verantwoordelik vir 45% van die land se totale koolstofvrystelling. Planne word reeds in werking gestel om die vrystelling te verminder. Eskom needs to change. Eskom needs to find different ways of getting a mixed energy formula, but also moving into renewables. So the preparations have been done. In the next 6 months, we will see many of these things now happening here practically. Daar word gehoop dat die kragstasie na die omskepingsproses weer in diens gestel kan word en 'n bydrae kan lewer om beurtkrag tot 'n einde te bring. Die burgemeesterskomitee lid vir gemeenskapsveiligheid in Ekurhuleni, Bridget Tusi, sê hulle is in verbinding met die relevante ambassades om diegene wat in Boksburg aan die Gautengse Oosrand weens gasinasemming dood is te repatrieer. 17 mense is Woensdag aan dood toe 'n gassilinder wat in onwettige mynboubedrywighede gebruik word, gelek het. Die dood van geliefdes is nie die enigste uitdaging waarteen families van die slagoffers te staan kom nie. Hulle ontvang berading, maar moet ook nou 'n manier vind om gesinne van 4 tot 6 lede te begrawe. It is challenging at times because some of the places the husband and wife have passed away and there's no relative, no contact person. So we're just trying to locate people that know those families. We've got about 4 of those where nobody has come to say that this is our family and this is how we plan to bury them. So we are just trying to sending word out that if anybody knows these people, if they can just come forward so that we can see what arrangements they've made with regards to the burial. Die ongelukstoneel is verlate, maar gemeenskapslede, veral die wat met nat lappe oor die gesig ingegaan het om die gas toe te draai, is getraumatiseerd. At Wednesday at 6:30 to 7 o'clock, and then the gas is leaking, and then the people is died. It's more than 17 of people is died, and then they had me and another guys, and then we stopped the gas because the gas is dangerous. So I make plan for stop the gas, then everything is okay after that. Yes. Now, yes, I'm not right. Inwoners wat geraak is, ontvang kospakkies, maar dit bied min troos vir die voortsleepende uitdagings in die gemeenskap. Intussen het die Departement van Menslike Nedersettings gerugte ontken dat sinkhuise afgebreek gaan word weens gerugte dat van die wonings gassilinders in het.
Die geskorste openbare beskermer, advokaat Bosisiwe Mqwebane, het nie gehoor gegee aan die spertyd om te reageer op skriftelike vrae wat deur lede van die artikel 194 ondersoekkomitee en die getuienis aan haar gestel is nie. Die voorsitter van die komitee, Obodile Djantyi, sê Mqwebane moes die vrae teen gister al beantwoord het. Djantyi sê Mqwebane se gedrag wek groot kommer en dat dit nie die eerste keer is dat sy die komitee ignoreer nie. I can confirm that by the due date of the 6th of July, she failed to submit any responses. She has therefore effectively elected not to honor the directive of the committee and that of the National Assembly, an institution that all heads of Chapter 9 institutions account to. B, she chose not to add anything further on the evidence that the committee already has. Net hierna, die belastingsseisoen skop amptelik vanaand om 8 uur af en 'n innoverende boer ontwikkel 'n kostedoeltreffende biobemesting. Bly gerus ingeskakel. Ons gaan voort. Die belastingsseisoen begin vanaand amptelik om 8 uur. Dit volg op die outomatiese belastingberekeningsproses vir gekose individue wat vroeër die week afgeskop het. Belastingbetalers word aangemoedig om tot Maandag te wag om besware in te dien oor die outomatiese assessering. Belastingbetalers wat 'n SMS ontvang het, kan die berekeninge op die Inkomstediens se Mobi-app toepassing of op e-filing hersien. Die Suid-Afrikaanse Inkomstediens sê hy het reeds betalings aan minstens 4 miljoen belastingbetalers gemaak. Belastingbetalers word aangeraai om beheer oor hulle eie belastingsaake te neem om te verseker dat hulle bewus is van hulle verpligtinge. As for auto-assessed taxpayers, we have already paid well over 8 billion in the first 7 days. We started issuing those from the 1st of July up until today. So more or less 4 million South Africans have been auto-assessed, and that has gone on very well up to so far. Die Inkomstediens het ook gewaarsku teen swendelaars gedurende hierdie belastingtydperk. What SARS has done is that they've actually captured the information from all third-party players who have submitted the information on their behalf. So third parties may be your employer in terms of your RP5, who have issued your RP5, or it may be financial institutions if you have any interest, if you have dividends, or if you have any retirement annuity, or it may be your medical aid institutions if you have medical aid and you've been contributing during the year. But it may happen that you may have had additional income that SARS is not aware of, or you may have certain deductions. Maybe you've had certain donations, 6 to 18 donations, which you may deduct, and SARS may not be aware of. So we do encourage that if SARS has auto-assessed you and has submitted your tax return, and you have perhaps been lucky to receive a refund, please also do check the information that SARS has submitted on your behalf, just to make sure that the information that is reflected by SARS is correct, because the onus is always on the taxpayer to make sure that the information that SARS has submitted is correct. Die Inkomstediens het ook gewaarsku teen swendelaars gedurende hierdie belastingtydperk. SARS will never ask you to provide your banking details or your credit card details, or alternatively for you to use a link to get into SARS. As soon as you see any of those, please run to the mountains. Those are scams. Those aren't authentic SARS document. If you have a problem, please, you can call SARS contact center or book an appointment to visit a SARS branch. Die Inkomstediens sê hy sal dit moeilik en duur maak vir belastingbetalers wat doelbewus probeer om ontoelaatbare uitgawes te eis of hulle inkomste te onderskat deur streng boetes op te lê. Daarbenewens sal daar administratiewe nie nakomingsboetes wees vir daardie belastingbetalers wat nie by die spertye van vanjaar se indieningsseisoen hou nie. Kom ons kyk hoe die markte die week afgesluit het.
Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag kop opgetel teen die vernaamste geldeenhede nadat dit vroeër vandag verder veld verloor het. Die JSE se indeks van alle aandele het gestyg. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE hoër, terwyl die prys van Brent ruolie effens gedaal het. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in September gewissel. Witmielies kos R3.624 per ton, wat R31 meer is. Koring se prys is R24 goedkoper op R6.343 per ton. Sonneblom kos R9.126 per ton, oftewel R64 minder. En die prys van soja is R8.858, wat R52 meer is. 'n Jong boer van Tsolo in die Oos-Kaap het 'n koste-doeltreffende soort biobemesting geskep. Nkululeko Nkinambi glo dit sal boere help wat met hoë kunsmispryse sukkel. Die kunsmis is 'n kombinasie van 4 inheemse spesies Mycorrhiza swamme. Nkululeko Nkinambi was van kleins af deel van sy ouers se boerderyaktiwiteite. Die hoë koste van kunsmis was een van die struikelblokke wat verhoed het dat hulle landbouonderneming na behore groei. Dit het hom gemotiveer om die biokunsmis te skep as 'n kostedoeltreffende en volhoubare produk vir 'n wye reeks bioklimaatsones. Komile kakhulu. Incedisana nesityalo uba ingcambu zayo. Wanneer dit baie droog is, help dit die wortels om water onder die grond te absorbeer, en wanneer die gewasse nie voedingsstowwe het nie, onderhou die kunsmis die wortels. Dit help die boer om nie voortdurend kunsmis te koop nie. Dit is ook omgewingsvriendelik. Die boer hoef nie gereeld chemikalieë op hulle gewasse te gebruik nie. Ziyokhangela. Nkinambi wil sy onderneming uitbrei, aangesien hy nie tans in die aanvraag kan voorsien nie, weens 'n gebrek aan hulpbronne en werkspasie. Ons het nie 'n veilige werksarea nie. Ons het nie masjiene om ons te help nie. Ons doen alles met die hand. Dit is 'n groot uitdaging aangesien ons nie in die aanvraag kan voorsien nie, want baie boere wil dit hê. Die onderneming word deur 'n klein maar ywerige span bestuur. Daar is nuwe vaardighede wat ek hier leer, en ek glo as ons goed ontwikkel kan word, kan ons groei en ander ontwikkel. Die departement van landbou het Smart Root kunsmis goedgekeur vir gebruik. Die Landbou Navorsingsraad het Wêreld Kultivardag in Addo in die Oos-Kaap gevier met die jongste en mees besondere versameling van sy sitruskweekprogramme. Die dag word slegs elke 5 tot 10 jaar gevier, soos nuwe variëteite gekweek word. Die raad ontwikkel die variëteite met die oog op die behoeftes van die plaaslike en internasionale mark. Die vrugte wat ons geniet, gaan deur verskeie prosesse om verskillende smake, groottes en kleure te verseker. Daar is byvoorbeeld 'n verskeidenheid lemoene, narkies, pomeloes en granate. Die variëteite word oor tyd gegroei om verskeie smake te bevredig. Our mandate is actually to support the entire agricultural sector in South Africa. So we want to make sure that our growers have the best fruit that will get them the best price on the market, whether it's local or export market. So what we do here at the Addo Research Station is that we have a citrus breeding program, and we try to develop citrus cultivars that are best suited to market needs. Dit kan tot 25 jaar vat vir kruisteeling om suksesvol te wees. Cultivar Days is when the breeding program of the ARC releases a cultivar. Usually these cultivar days come once in 5, 10 or even 15 years. So they are a cause for celebration. Die Addo Navorsingsstasie wat in 1947 geopen is, het nou byna 4 dekades 16 geregistreerde kweekvariëteite. Well, the ARC is the country's premier agricultural research institution, and we generate knowledge in agriculture, we produce technologies, and we work with a lot of partners, a number of partners both domestically and internationally.
Geen geneties gemodifiseerde organismes mag tydens nuwe kweekvariëteite betrokke of gebruik word in die proses nie. Bly ingeskakel vir die dag se sportnuus net hierna. Die Springbok rugbyspan skop môre amptelik sy voorbereiding vir die verdediging van sy wêreldbekertitel later vanjaar in Frankryk af. Die Bokke pak Australië in die eerste ronde van die rugby kampioenskapstoernooi op Loftusversveld in Pretoria. Die Springbokke speel 6 toetswedstryde voor sy eerste wêreldbekerwedstryd teen Skotland op 10 September. Die 3 wedstryde in die komende rugbykampioenskap wat teen Australië begin en aan die einde van Julie teen Argentinië eindig, word as voorbereiding beskou. En hoewel die instaan kaptein Dwayne Vermeulen en die Bokbestuur nie hierdie bewering prontheid sal erken nie, is die verdediging van hulle wêreldkampioenstatus bo aan hulle agenda. Dit gaan nog altyd oor hoe ons span kan opbou tot en met, jy weet, as 'n ou in 'n wêreldbeker ingaan en sulke dinge, maar obviously die belangrikste ding lê voor wat en dit is môre, dis Australië. So nie te ver vooruit kykie, maar ons werk na sekere dinge toe. What we've done in 2019 to win the World Cup, we mustn't think that it's the same thing. We need the same thing to win this year. We're going to need to come up with new surprises. And I must be honest and say, even with the youngsters that are in our team, I like what I see. Die eerste stap na die einddoel begin môre op Loftusversveld in Pretoria, waar die Wallabies in 7 pogings nie 'n oorwinning kon behaal nie. Die wedstryd skop om 5:05 af. Jasper Philipsen van België het die 7de skop van die Tour de France gewen. Die 170 km skop was van Montemassin na Bordeaux. Die Brit Mark Cavendish, wat 'n rekord 35ste skop op die Tour wil wen, moes met die tweede plek tevrede wees. Die verdedigende kampioen Jonas Vingegaard van Denemarke behou die geel trui. En voor ons groet, 'n donkie filletjie maak opslaa in Chili, maar dis nie sommer enige filletjie nie, dis 'n uiters skaars Somaliese wilde donkie. En wat maak hom so uniek? Kom ons kyk. Daar is na raming minder as 200 van hierdie unieke donkies in die wêreld oor en die ouetjie bied 'n sprankie van hoop dat die spesies vaskop. Die donkies, uniek aan die strepe op hulle bene, is tot so 'n mate bedreig dat daar nie eens sekerheid is of daar Somaliese wilde donkies in Somalië oor is nie. Volgens die Internasionale Unie vir Natuurbewaring kom die diere slegs in die wild voor in Eritrea en Ethiopië en die grootste subbevolking wat aangeteken is maar 17 diere. Die algehele bevolking in Ethiopië het in die afgelope 35 jaar met 95% afgeneem. Dis egter plekke soos die dieretuin in Chili wat deelneem aan internasionale inisiatiewe om die bevolking te help aanwas. Sien, die donkie is 'n wonderlike ding. Dit bring ons aan die einde van vanaand se bulletin. Geniet die res van die naweek, veilig bly, totsiens.